Welkom guys, ons is weer hier in die tuin, episode 9. Wie sou kon dink dat ons so ver gekom het? Weer eens, ons kan nie alleen paraat nie, so ons het vir julle 'n amazing guest vandag. Ek's nogal exciting man, of excited is die woord om te sê. Want is weer eens 'n female guest guys, en dit actually, het maak my hart so trots as ek net sê, hier's 'n female vandag saam met ons in die tuin. So vandag se guest nee, sy is een van die most amazing mense wat ek al ontmoet het as 'n persoon, maar ook met wat sy doen. Vandag met ons, Danielle Johannessen. Kyk jy al feels die lagte. Is jy loop vas in die donker. Ek loop vas in die winter. Ons maak die beste koppel saam nou. Dis van materiaal, baby. Asre guys, baie welkom aan die tuin met Brady en Kay. Soos julle gehoor het, is al episode 9. Amazing, né? Wow. Stapie vir stapie gevat, maar kom ons gaan nie nog verder in die nitty-gritty sê. Vandag met ons vir Danielle in die tuin. Danielle, hoe voel jy? Ek voel honored om hier te wees. Baie Toe ek dankie. die boodskap kry, ek is like, wow. Maar dankie julle, ek voel honored om hier te wees. Baie dankie. Baie dankie vir jou wat jy is. Brady, hoe voel sy vanoggend? Bless nou. Ek jy dink jy altyd die guest besef wie ons dobou nie man. Okay. As jy net daar kom boodskap weer van Kaden of Barrett, like, gaan sy nie in die tuin kom sit. Is dit so? Yes! So Danielle, laat ons hier nog verder. Ja, let's get it, let's go. En dan weet jy hoe nie. Danielle, so sy is in die besigheid van hare. Yes. Like, die besigheid, ja. Mis Kyk, my hoor dit. Mis my hoor dit. Want vandag is ek hier sien sy. Okay, so sy sê, waar het nog oor die feit die? Nee. Kijk, dan is net oude twee man ja. Ja, basically. Wow. As ek 8 na 10 dan. Jo, okay. So Danielle, hoekom het sy in die business gegaan van hare? Hoi. Hare, wow. Om eerlijk te wees, ek was baie lui vir my hare. En braids is like protective hairstyles, you know. Okay. En om mooi te lyk, en om jou hare like mooi te laat lyk, en so jare te kan mee, hoekom nie? So eintlik gaan oor die hare kam. Ja. Maar ja, ek het begin my eie hare begin doen. Dan sê my vriende maar, "Yo, jou hare lyk mooi en so," en dan sê hulle maar, "Okay, doen my hare ook en so." En daar het begin eers my vriende, naby my en my familie en so. En dan het jy buite staan en so van, "Wie doen jou hare?" En ja, daarvan dan, hoe sê dat? The rest is history. Of soos Barrett altyd sê, future in the making. Yes. Maar dit is altyd die shows. Hy het altyd die shows. Maar anyway, ek wil graag by jou iets sê. Yes. Hoe voel het as 'n female om 'n eie business te begin? Hoe het dit gevoel vir jou as 'n female? Ja, ek het ja, dit het vir my baie gevat om my stap te vat man, want ek het nie geweet wat die reaksie daarop gaan wees nie. Maar ek het vir myself gesê, as ek hier gaan probeer, gaan ek nooit weet nie wat die outcome gaan wees nie. Of het fail of het nie fail nie. As het fail, okay, ek het iets uit geleer. En as het nie fail nie, then good. En dan is net up from there. Ja. So amazing. Ik wil actually nog een Nou, vraag. ga Ik nou. wil actually nog een vraag voor haar. Als het zoveel, wat dan? Wat zou ze doen? Als het zoveel. Ek sou dieper ingaan oor hoekom het gefail is. Nou, die lessons basically. Yes, die lessons en kyk wat ek daai kan leer wat vir my vorentoe in die lewe like kan help en wat om anders te doen. En hoekom het ons nog gefail het. So het zou nooit failen. En so nooit. Het zou nooit failen. Failure is maar eintlik 'n blessing sê Yes. sy. Oh, nee, kyk, in alle industries kry mens mos maar moeilike clients. Oh, Kyk hier. Hij reaction. Gaan voor het bericht, sorry. Die reaksie sê baie sê. Danielle, hoe deel jy met moeilike clients? Ek weet hy se tawe sit so wys. Dit is 'n tawe situation. Ek het actually nie baie geduld nie, maar as dit by my kliënte kom, nou, dan moet ek sê, nou, dan stap ek 'n stapie terug. Ek tel tot by 10, ek dink, okay, wat gaan ek nou doen rondom dit? Onthou die kliënt is altyd reg. Want op die einde van die dag wil sy, die persoon moet weer terugkom na jou toe. Dat is zo. Ja, so ek probeer in alle opsig in die kliënt se
dinge soos in week en hoekom, waarom is ze ontevreden? Yes. Ik zal het veel weer doen. Ik zal het veel vernietigd doen, because het eerste keer betaal. En net om my kant skoon te hou, Yes, ek sien. Ja. Okay. So So, kom maar ons ek wil net weet, so, nou weet julle wat om te expect as julle haar gaan doen, like quality. Maar nou nie weer nodig wees en nou was ek nou, want ek kan dit self wel uitkos. my nie, ek is niks met hy so ja, risiko. Nou moet julle sien, nou weet julle. Dat is net zo. Ek het dan nie also man. Hy sê Dis maar pero ding man. ja, hy sê so lood ek as already. Wat kyk jy, hulle sê brei die zik beskiklik baie. So, wat doen ze wat minder hulle zik? Okay, so as 'n synthetic nee, noem my mens dit. Die human en baie van ons dames is allergies vir dit. Dat weet ons dit nie. Nou wat hulle kan doen is die synthetic is olies wat hulle gebruik. Nou wat ek kan doen is ek kan die bereidings in warme water apple cider vinegar is die ding se naam, sorry. Soak jy daarin met 'n paar druppeltjies en soak dit in die lauw water. Voor dit insit. Ja. Dat moet like 'n dag voor die tyd gebeur want die bereiding moet nog droog geraak word, you know. Soos like 'n proses. Yes. So die vorige aan net soak en dan net so like hang, as jy was gewoon by, maar ja, hang miskien in die badkamer dat dit weer droog raak. Dat gaan die bereid soek 'n ander texture gee. Ja. Jeez, En hang jou hare uit is naweek. Hoe sê hulle, draai jou hare in is naweek. Whichever one week sien jy. Hang jou hare uit is naweek. So jy weer los jy nou wat so wat eet breek. Guys, wat ek sê, die eerste segment was amazing geweest. Bly ingeskakel, ons sien vir julle nou net hierna. All my dreams. I never thought my journey would be painless, but I found that life is harder than it seems. See, I believe that I had found a family. I believe that it would be forever. It seemed as though I'd found my perfect fit. Hi guys, baie welkom van die Eetbreek. Ons is nog steeds hier in die tuin met Breer en Kay en ons het nog steeds die pragtige Daniel Johannessen hier met ons. Ek hoop julle het die Eetbreek geniet. Ek hoop julle het die eerste segment geniet. Ons is nog steeds besig met episode 9. Breer? Yes, soos ek nou gesê het, nog steeds hier met Daniel, the queen of hair self. Daniel, so moving on almal het mos maar nou goals and aspirations and plans for the future, no? Yes. Wat is van jou goals, wat jy het vir jouself en ook jou business? Vir myself basis is education. Ek is nou besig om te registreer. Ja, ek gaan in die besigheid bedryf sodat niemand vir my 'n kop kan insit nie. As toe so. Ek hoop dit by die ander ry, Yes, you know. yes. Ja, so education, ek is besig met dit, so ek wil sê. Ja, en dan future ek wil ja. Ze kan zoiets Ze kan dit zo laat, maar zo verheerig is hij. Ja, maar weet niet dat dat is iets in die pipeline. Ja, ze altijd iets in die pipeline. Als iets in die pipeline en als groot zo, ja, hou maar op. Ons kijk altijd in ze. Als de wereld daar al op zijn wit. Daniel het de aardbeving Ja, ik moet net zeggen, dan congrats man. Het is net amazing van mij, van de colored mensen actually businesses beginnen establish. En dan kan het female. Colored female nonetheless. Want obviously gaat ze niet net voor zichzelf kijken niet. Ze gaat ook Definitief. andere mensen away maken. Ze gaat ook opportunities creëren voor andere mensen. So, Definitief. kom eens kijken voor zijn mensen ook een beetje man. So well done. Maar je respect voor hij. Ik stem zo aan, Breed. Maar kijk, hier kom ons gaan op een licht en nood, man. Ik wil gewoon bij jou luisteren. Zij speelt ons basketbal, nou. Yep. Yes, so die Yes, wat die weet, yes. zij speelt basketbal. Oké, Yes. so, hoe komt basketbal? Voor ze antwoord, hoe komt basketbal? En dan wil ik ook graag weten, wie is jouw favorite team? En wie is jouw favorite player? Alright. Heel hij layout voor mij, want ik is jouw basketbalfan zien ze. Oké. Maar tot een certain extent zien ze. Oké. Hoe kwam basketbal is
toen ons nog zo jong was en dan... Ik was een persoon, ik hou van nieuwe goed aanpakken. En basketbal was basis een van die dingen wat ik aangepakt had. Ik denk ik was graad 6 of 5. Ja, dat ik begon het. En toen de next jaar, toen haal ik die bal aan het team en ik was dus like... Oké, het gaat lekker hier. Lekker hier, jong. En toen dacht ik mezelf, oké, we gaan verder met dat. En achterna het deel van mezelf komt worden. Het deel van Daniel komt worden. Ja, so, whenever ik een afdag heb of zo, ik kan naar die court toe gaan en een beetje gaan... Ja, en een beetje gaan... Unwind en zo. Yes, dat is het woord. Escape. Yes, escape. Dat is actually die woord. Ja, en ja, ik hou van... Pas met bij aggressive man. En wat bijna is vat ik. En de lieve, wat bijna is Oh, diep! Minus wat ik. Yes, definitief. En ja, het is ook met Favorite team? Lakers, obviously. Maar hij lately... Maar ja, Trek met maar zo. Je moet loyal blijven, hè. Maar Ja, je moet loyal blijven. So ja, en dan LeBron. Mijn favorite player. Female? Van- Female Brittany Alina. Maar nou O, sa Marisa, en sa Maya is ook moet nou... En Tia Cooper, kan ik aan mijn girl vergeten. Zij speelt voor Los Angeles Lakers. Niet Alice Park, sorry. Er zijn 2 teams in Nederland. Ja, niet Alice Park is die vrouwspan. Oh, En van dus die de- Lakers van die is die Lakers mans. is die man. right, Yes, dat Tia is die. Cooper. Ja, lately level dat ik kan net in... Wie wil nou niet voor iemand support wat, you know? Dat is niet spodering. Ze willen nog niet op een man. Zijn die witte? No. Nee, you know. Ja. Yo, oké. Anyway, breed. Oké, maar niks aan gaan weer terug naar haren toe. Ga maar zo tussen die hoops en die haren move, you know. Zien ze. Kijk eens zo voor mij, nou, personally. Ik heb al mijn haren different types of styles gesneden. En als ik zo terugkijk op van die foto's, is ik like, yo bro, wat is aangevangen? Like, yo, hij staat het wekker. Like, Wat is dit, yo? Oh wee, Oh my so nou wil ik voor jou verraden. Hij is nog actually bij elkaar met die haren. Yes. Is enige stijl suitable voor enige person? Nee. Ik heb het niet expect zien, zo. Wat kan zijn met... Definitief niet. Wat ons weer doen met haar? Ik heb het niet experience. Allemaal van ons het insecurities. En bij dames is bij alle voorkop. Om nou specifiek te wezen. Zoals jij, Praat ja, oos kan jou parati. Nou, Als ik verkeerd. nee, die ding is niet die, mijn insecurity en jouw verschil. Zoals jij niet gemakkelijk voelt dat al jaren achter toe gebruikt gaan visie en like al dat Dat gaan expose wijzen, it, you know? En als zij vanzelf in de speel kijkt en zij is like, nee man, ik Feel it, nee. So, ja, so, wat voor jou werkt misschien niet voor mij niet. En dat voor mij werkt misschien niet voor jou Kijk, en een ander ding is niet, baie keren lekker dope voor allemaal behalve voor jou. Als gevolg van die insecurity. Yes, definitief. Maar hij is tough though, man. Het is tough. Want bij mij is het like de breedste aardige vliegers, like, you, die like, varen ze. Ja, hij zijn eagle. Hij zijn eagle Die man staan. heeft nooit je eigen doen, die Juke is nou nog op Ja, zijn hij nooit jou bij leven gekomen. Maar hij zit denk zien, ons allemaal, niet want die alle ding niet. Ons allemaal, Definitief. Ons even though allemaal, it's deep. we smaken verschil. Ze zien ons maar alleen die Ja, oor. Zo, hulle zal nooit zien wat zij zien nie. Definitief. Oké. Alright, gepaard van nooit zien wat zij zien niet. Dan ja, zie je voor ons goed is wat ons nog nooit te zien het van jou niet. Niet zo'n paar goedjes goed wat ons weet van jou niet. Personality traits en zulke goedjes bij de huis, hoe het zij. Misschien niet zo. Raak niet zo op je surface. Oké. Baie mensen denken ik is die meest geduldigste mens ooit. Maar als je nou hier bij mij komt in mijn personal space en als ik iets daar gezet heb en ik kom later terug en als je daar niet. En niemand kan mij zeggen waar het is. Waar mijn vlees? Dan druk ze op mijn Waar is knopjes. deze boekie? Als zij de school uitkomen, mensen gaan staan ze kozen en niet dan als ze gelost. Dan komen ze eruit. Zij zien de hele dag uit van de ogen. Dan kunnen ze wacht in school moet uitgaan niet. Ze gaan I'm nou upset. lekker. Dan komen ze daar, maken die ijskast op. Gone! Niemand heeft gevraagd, niemand heeft boodschap gestuurd, niks. Nou, wat ik bedoel net, ik kan een mens blijven. Dat is onmogelijk, man. Nou, Oké, ons nog maar die topic aan gaan zien. Hij is maar weer huismensen ook. Like, Ja, alsjeblieft, alsjeblieft, meneer mensen. Daniel, zijn koers. Nee. Dat Oké. iets zien wat ik nog nooit gezien heb.
Ek is dit uitgesê, is jy geduldig en wat nog? Hoe is jou personality nog besides daai goedjies? Ja, ek is baie positief, ek moet sê. Dope. Dope. Ek kan vir jou nou, ek is nou positief oor, ek sê veel maar breed. Nee man, het gaan jou niks in die sak bring om negatief te wees. Maak nie saak oor wat dit is, maak nie saak hoe die toekoms lyk nie. Jy moet nou vir jouself once kan sê, nee, positief. Nou, ek hou van positivity in die space bring, you know. As mense nie positief is, of hulle sê, nee man, het gaan nie lekker, en sê ek, nee, môre gaat het bitter wees. Oh wait, you know? sy influence. Ja, en ek is baie bubbly, ek hou van lag. Baie. Ja, en ek is baie borrel en so ek voel ek kan nie, in die kamer of in die space, whatever kom, sy gaat voel ek is daar. Dope. Ja. Jeez. Amazing. Altyd goed as mense influence kan gebruik, actually tot die greater good man. Yes. As jy net in hy space kom en mense net 'n bietjie life kan gee man. Definitief en soos as die kliënte na my toe kom, sommer te raak hulle so iets, dan besef hulle nie eens like miskien iets wat hulle deel gaan of so. En dan motiveer ek weer en dan kan ons lekker praat oor, maar is belangrik om nog altyd op 'n professionele level te hou, want ek wil nie weet wat in jou lewe aangaan nie. Jy kan so heen gooi of tussen die lyne praat en dan vang ek, en dan sal ek jou motiveer. So ja, hulle gaan stap met 'n smile af weg. Kyk hier look sy is hier reason hoekom ons so geniet om babes toe te gaan man. As Is guys, waar. het jy lieg, hy therapie sessies dat sy nie babes op sy. Kyk, Hy is ons peace. Hy een keer 'n man wat ek gaan sit. Ja. Ek wil nie paraat, ek wil niet sit op my phone nie. Al die sweet, ouens so hoe weet die sweet. almal is rustig. Is niemand paraat reg hier is net music speel. Almal skier net te lare, fights as far as kala. Nou wil hulle Rustig. van Confidence weer hoekom wat sy nou jou fight en as jy so die fight. Het gaan nie oor die fight, het gaan oor die Dit gaan oor die meet. fight. En die peace en allei. Ja, soos therapie vir ons, soos julle gaan skinder by die Klap die man nou zinne, Ja, hy is nou secret. ons almal weet waar kom die stories uit. Anyway. Moving on. Okay, het sê waarom? Ja. Okay. Daniel, almal van ons het mos mense wat ons my besig opkyk na of mense wat ons inspire, you know. Hy een person wat sy my besig like, nah, ek hou van wat die person doen of sê, dit laat vir my some type of way voel. Wie is hy person of hy mense vir jou in line met your work en ook net in general man in life wat jy net like vir my die person inspire my baie. Okay, so Lady Redway, nee, sy is 'n make-up artist en sy is 'n hairstylist. Nou sy doen like so celebrity hare en so make-up en so. Nou ek is ook ek is 'n all-rounder, ek kan make-up doen en ek kan ek kan alles doen. So ja, ek is like you know. So ja, en die feit dat sy ook daar hier wat ek nou is, sy was ook hier wat ek nou is, like, ons is nou hier, en sy het ge-elevate man, you know, so, ek sien myself elevate, maar wat ook vir my baie belangrik is, om jou rolmodel hier om jou te hê, want, Lady Redway, sy gaan nie vir my wys die struggles op haar page, of wat ook al wat sy gaan nie, sy sien nie daai nie, hulle wys jou net die goeies, en wat vir my kwaai is, wat my naby is my broer. Ja, want ek sien definitief, ek sien die struggles, ek sien hy kom maar oor man en hy move forward. So dit is vir my baie belangrik dat ons mense om ons het wat vir ons inspire om beter te doen. En net aan te gaan, maak nie saak wat gebeur nie man. Maak nie saak wat hy man move nog once. So ja. Goosebumps. Ja. Oh. Maar we gaan net vir die mooi goed wys. Nou, Om jou sien sy die real Sy things. sien nie, en sy sien die sukses ook, en sy sien die goeie en die slegte daar. So ja. ek voel hy is diep. Ek voel hy is special. Alright. Kyk, joh, hoe gaat ek nou my vraag? Nee, hy is iets gedaan. Alright, so, almal leer in elke journey. Elke een, maak nie saak wat sy aanpak het, sy leer along the way. Alright. So, wat 'n belangrike goed is het, of goedjies het sy al geleer along the way, aspekte wat sy vorentoe gaan vat in die lewe. Wat is noem 'n paar van daai goedjies asseblief. Soos by die bruis nou self nie. Soos met sy vleg moes nou neem. Sy vleg en dan vleg sy moet tot op die punt en dan compleet sy. En toe ek vir myself gesê, maar ons in die lewe, ons vleg ons lewe in mekaar in.
Ons maak nie saak of nou 'n ander color in eet of jy 'n beat in gaan sit. Jy vleg jy liewe basies op in mekaar in. So ja, buitekant maak nie saak of nou nuwe klere in jou lewe inkom nie. Of nuwe 'n bump of whatever. Ons deur gaan in die lewe man. Like as jy nie gaan fokus op hy breedte, dan kom 'n bump. Dis in die lewe. As jy nie fokus dat jy gaan op 'n bump kom nie. En dan gaan dit dan te werk. Het gaan nie netjies lyk dit gaan nie whatever. As jy gaat verder vlieg, like iets is er niet. Om met focus bly man. Want zodat as iets, er moet iets zien aankomen. Zodat jy kan prepared wees dat hoe jy nou daaroor gaan, oor die bam gaan kom. Dus as ik vlieg en ik zie, oké, nee, ik ga nou weer terug, ik moet het recht maken. En in leven, niet terug gaan ze me recht maken. Een foto recht maken. Twee foto recht maken. Mensen leren altijd uit die foto. Ze leren altijd de foto. Oh, weet ik. Oh, wow. Kijk dan. Ik wil net zeggen, baie dankie, het is nog aan die einde. Weer eens een seerzaak. Weer eens een bump of whatever. Yo, altijd hier. Die was actually voor mij een baie lekker episode. Die was voor mij enjoyable. Voor alles wat voor die gebeurt voor die episode. Die episode voor die episode, als ik een episode geweest, maar ik kan het voelen. Baie dankie voor al je moeite. Baie dankie julle. Baie dankie Brit, is altijd. Het was een plezier om hier te wezen en jullie spelen. Dankie julle. Enige iets waarmee zij voor ons wil Los. los. The golden nugget of knowledge. Ek is over die colored girls daar buiten. Ik het zo'n hashtag wat ik baie van nou is. Hashtag girl get up. So, in die oggende lê ek dus koud nou in die oggende. Maar jy moet opstaan, jy moet aangaan, jy moet doen vir jou purpose in die lewe. As jy nog nie uitgevind het wat jou purpose in die lewe is, gaan uit na buite, vind uit waarvoor jy lief is. En ek glo aan, 'n mens kan jou passie part-time doen nie man. Ek sou iets anders gaan doen het. Ek sou nie vandag in bereidsgewies het nie. En ek voel daai van hoekom moet ek nou tyd maak vir my passie? Like na week of van ek klaar, you know? So, ja, maak nie saak wat jou passie wil, as het inbring nie, as het die baie geld is, maak nie saak nie, maar as dit is waarvoor jy lief is, dan go vir dit, van op een van die dag moet ons goeie mental health hê. So, moet jou passie part-time doen, guys. Doen waarvoor jy lief is en omskep dit om jou brood en 'n botter op die een van die dag te maak. So, ja. Ze was het. Die golden nugget was nog gedrop op je einde. So, ik weet niet of zij besef. Die pauw wat een ijstijd gemaakt heeft. So, ja. Wanneer je passie Nee, part-time passie. maken? Yo! Guys, Wat is hij toe Brit? jullie moeten definitief de episode tot die einde kijken. Daniel, baie dankie dat onze dag die voorrecht gehad het. Jo. Om saam jou te kon gesels in die tuin. Het was een honor geweest. Het was baie interesting. Ons het baie geleer. Ja. So, weer eens guys, baie dankie vir een. Ja, ek word altyd intune. Ons waardeer dit nog altyd. So, like, subscribe, share. Alle goedes wat julle nou doen. Comment. Saam kan ons vorentoe gaan, man. Ooit sê ek vir julle weer, episode 9 in die tuin. Brandon K, Daniel. Kijk, jij feels die lucht. Ik zal je vassen in die donker. Ik zal je vassen in die winter. Ons maak je beste kappen samen. Dit is voor materiaal, baby.